Linda braai haar eerste roostertjie wors. Jy kan die rooster los, jy hoef nie heeltyd vas te hou nie, hoor. Ek sal jou weer afneem as jy hom omdraai. Jy kan nie daar sit. Daar sit op die poef terwyl jy wors braai nie. Jy moet hier by die vuur staan en kyk wat jy doen. Jy moet jou wors dophou. Hy begin so 'n bietjie drup, hoor jy hom? Jy moet hom luister. As jy net kyk, jy moet hom luister. Jou wors kom omdraai. O, hier is swaar. Kom hulle mooi aan. Ruik die mushroom. Jy moet jou wors dophou, hy het nou vet uitgeloop. Nou wat ek doen, wil ek Nee, dit dop? haal dit af, haal dit bietjie af, skuif dit net af. Mag dit die vuurtjie bietjie kalmeer. Wag, staan maar hier so, jy hoef nie te loop nie. Okay, sit dit maar terug. Selfe kant. Selfe kant waar dit om was. Jou wors half braai nie. Ek dink jy kan met jou wors kom omdraai. Dink jy Hoe lekker sit die kat. Ja, trek jou hande, is warm. Jou wors is besig om te brand. Flip en hande is my. Jy moet afhaal, haal dit af. Draai dit sommer nou om ook te weet af. Ek hou. Hoe lyk dit so ver? Dis wors. Nou draai dit om. Ek sal nou. O, is maar moeilik jong, is maar moeilik. Sit dit maar terug vir ons, ja. Ek dink dis nou die laaste keer op die kant. Ja, dit is. Ons het ook nie droë worsie. Nou haal jou rooster af en draai hom om, want die bokant is nou onder. Sit jou maar neer. Nou hierdie ringetjie nee, dis die eina bliksem ringetjie. Jy haal hom met die braaitang af want hy is nou warm. Die eina bliksem. Ja. Okay, maak oop. Maak oop, heel oop die rooster. En haal jou wors af en sit jy dit binne in die braaibak in. Sit jou wors in die braaibak. Lyk hier Ek hoop nie hierdie wors taai gebraai nie. Nee. Kies my. Nou brand my oë. Die resultaat van Melinda se worsbraaiery. Ek hoop nie die wors is droog nie.